is our God. Name above all names, worthy of all praise. My heart will sing, how great is our God. Name above all names, you are worthy of all praise. And my heart will sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. I will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And I will see how great is our God. Ja, Here, vanoggend toe ons saam bid, daarbo toe hoor ons hoe al die mense gesels en lekker klets en opvang oor dit wat gebeur het in hierdie week. En dan besef ons weer, Here, dat dit wat U in plek gesit het in terme van 'n gemeente, in 'n erediens, is onmisbaar. Here, ons verlang na die mense wat nie hier kan wees nie, of wat weens veiligheidsredes nie hier kan wees nie. Dankie dat U ook daar in hulle harte sal wees en werk. Dankie vir die wat hier is. Here, ons mis die samekomste, maar dankie dat U dit gebruiklik oopgestel het. U dit so bewerk het, dat ons weer in 'n mate kan saam wees en saam gesels. Ek wil U vra dat U in die besonder met ons sal wees vanoggend, dat U die boodskap in ons harte sal plant, Here, met die mense wat dit dalk sal hoor na die tyd, dat U ook in hulle harte sal werk en seën dit, Here. Maar Here, ek vra dat U my persoonlik sal lei in dit wat ek vanoggend gaan sê, dat dit alles tot eer en verheerliking van U groot en almagtige naam sal wees, dat niks uit my eie sal kom nie, maar dat alles onder die leiding van die Heilige Gees sal skied. Ons bid vir dit, Here. Amen. Net voor ek begin, ek het verlede naweek wat ons bietjie gaan hardloop het en ons het fondsinsameling hier gehou vir al die behoeftiges, spesiaal vir die mense wat die impak van hierdie COVID gevoel het. En ek en Cliffie het net nou ook gesels. Ons wil graag hierdie produkte wat daar voor is, uitdeel aan mense of die behoeftiges, soos Jacques, jy is nou in beheer daarvan, maar die van julle wat weet van mense wat behoeftig is, dat julle asseblief vir hom sal laat weet, ons werk maar deur Jacques, en dan sal ons kyk dat van hierdie produkte by die mense uitkom. Dit is eintlik baie hartseer en kommerwekkend dat mense wat swaar kry te trots is om te sê, daar is nou net eenvoudig niks meer nie. En ons wil nie dit hê. Ons wil nie hê dat nommer 1 gemeentelid swaar trek nie. Dit is nie nodig nie, want daar is mense wat sal voorsien en kan voorsien. Ons is baie geseënd in daai opsig. So ek wil hê dat U asseblief daai mense sal bemoedig, of as U vanoggend daar in die kerk sit, dat U is een van daai. Asseblief, dit is nie 'n skande nie, dit is nie 'n sonde nie, dit is nou maar net hoe die lewe werk. En toe ek nou in hierdie afgelope week deur Korintiërs blaai en lees, spesiaal 2 Korintiërs, waar Paulus met die gemeente spog wat bydra, sê as julle maar net soos hulle in hulle armoede kan gee, sodat almal genoeg het. Niemand het te veel gehad nie, niemand het te min gehad. Almal het genoeg gehad. So ek dink ons is op daai punt van ons lewe en die gemeentes waar ons na mekaar moet omsien, sodat niemand te veel het nie, maar die ander ook nie te min het nie, dat almal genoeg het. So dit is maar net iets kleins waarmee ons kan begin om die bal in die rol te kry. So ja, asseblief, maak werk daarvan, gebruik hierdie tyd om
by mense uit te kom of te miskien net 'n oproep te maak om te hoor. So ek sal dit baie waardeer. En as daai produkte te min is, dan en ek en Kevin ons plans aan opgesteek, ons sal bydra. Ons sal nog bydra. So wees beseker dat dit so sal wees. Nou, terug by die prediking. Ja, soos ek sê, ons is nou in hierdie tyd, en ek het my voorgeneem, ek sal nooit oor COVID praat nie. Ons praat maar oor COVID, want ek dink dit is 'n ongemaklike woord. Dit is asof COVID, as die mense COVID noem, maar loop jy al verby, dit is nie iets in die verlede, as dit COVID, dan staan jy stil en jy luister en jy wil weet wat aangaan. En ek het tog gedog, toe ek die mense nou so gesien het in die winkelsentrums, nog ek gaan nou 'n bietjie iets sê oor COVID, omdat ek nog nie regtig iets daaroor gesê het nie. En as ons so na die mense kyk, wat die winkels betree, en die rye wat gestaan word van die sogenaamde social distancing, ons weet in sekere areas werk dit baie goed, maar wanneer dit kom by geldkolleksie by sekere areas, dan sien jy sommer die bondel mense, dan vra jy jouself, waar is die social distancing sonder maskers, maar in 'n geval. Dan sien ons, almal van julle hierso, ons gehoorsaam die staat, ten spyte dat ons die staat gehoorsaam, wat die reëls neergelê het in die staatskoerant, is daar tog 'n mate van kommernis en besorgdheid, veral by ons ouer geslag. Dit is hoekom een van die redes hoekom ons kerklewens volg. En as jy by mense, as jy in die winkels gaan staan en jy sê, ek haat dit persoonlik om in 'n lang ry te staan, maar nou staan jy en jy stap vorentoe en dan weer 'n meter vorentoe en dan weer 'n meter vorentoe en uiteindelik kom jy daar vooraan. En as jy daar vooraan gekom het, dan is dit 'n hele bespuitery van dingetjies en jy mag nie ingaan sonder 'n masker nie en jy moet jou distansie hou, so die reëls is baie duidelik. En dan kyk ek na hierdie mense en dan sien ons, en veral in hospitale, en ek is nou jammer Jolande is nie, maar sy kon ons nou meer gesê, daar is tot hierdie visors en dit is die maskers wat jy aan het en dit is baadjies en dit is, ek weet nie, voelvaste baadjies, ek weet nie wat er is. En dan dink ek ou, daar word soveel sorg geplaas op die gesondheidsaspekte van hierdie COVID. Hierdie virus of hierdie kiem of hierdie bakterie wat dit ook al is. En ons handjies is nou al spierwit. Hier het ek 'n kanonnetjie wat jy moet, dit is nie water nie, dit is sanitizer. En ons moet spuit die hele tyd. En ons self wil nie COVID hê nie, ons spuit. En ek het al 'n ou gesien wat sy pakkies by 'n winkel op die rak, nadat hy klaar gevat het, dan los hy die goede, dan sê vir die iemand wat daar by die spuit, dan spuit hulle daai goed pap na. En dan vat hulle daai goed uit en hulle loop so met hulle uit en hulle gaan kar toe en hulle gaan sluit hulle self toe in die huis. Wat 10 dalk reg is, wat gedoen word. Maar nou vra ek my baie keer af. Ons is so passionate oor COVID en dit wat COVID kan doen. En ons hanteer dit met die absolute grootste respek, kan ek maar sê, respek. Want ons gaan deur al hierdie dingetjies. Maar ek vra my, as die kind van die Here van God, die sonde van die wêreld so moet hanteer, soos wat hy die virus hanteer, dink net hoeveel geestelike groei sal daar plaasvind. Ons is so besorg oor oor COVID, wat, ja, ons moet aanvaar, COVID kan doodmaak, COVID kan jou siek maak, maar weet jy wat, dat die sonde jou dood kan maak, nie net fisies nie, maar dat jy vir ewig doodmaak. Die sonde kan die liggaam in die hel bring. En as jy kyk hoe die Christene vandag sonde hanteer, dan is dit nie naaste by die maatreëls wat in plek gesit word, soos wat ons COVID hanteer. Dan dink 'n bietjie mooi. Dan dink jy in my lewe, in jou lewe vanoggend, hoe hanteer jy sonde? Dieselfde manier wat jy COVID hanteer, handjies was, die gesig, die masker, die baadjies, hanteer jy dit so?
of 'n sonde net iets wat jy mee oor die weg het? Wanneer ons na sonde kry, dan voel ons dat dit is nou maar net een van daai dinge. Ons moet dit net hanteer. Ons wil amper 'n partnership vorm met sonde. Dit is okay, sekere dinge. Maar wie wat ek het lees in Matteus 10 vers 28 waar die Here sê, en moenie vrees die wat die liggaam doodmaak nie, maar vrees hom liewer wat die siel sover as die liggaam in die verderwe kan werk. En dit is nie my boodskap vanoggend, ek wil nie vanoggend julle op die vingers kom tik vanoggend nie, dit was glad nie my bedoeling vanoggend. En 10-1 staan ek hier en ek preek vir die verkeerde mense. Maar ek dink nie een van ons is sonder sonde nie. Ek moet baie keer, wanneer ek die skrif lees, en die skrif vir my uitwys wat verkeerd is in my lewe, dan moet ek dit bely. Maar dan vind ek ook in my eie lewe, as ek radikaal teen sonde optree, soos wat ek teenoor COVID doen, dan gaan ek 'n verskil in my lewe sien. Dan gaan geestelike groei in my eie lewe plaasvind. Dan gaan ek op 'n vlak kom waar ek kan sê ek in my huis gaan die Here dien. En soos ek sê, ek het nie gekom om te verklei vanoggend nie. Ek kom uit liefde uit, omdat die Here dit op my hart kom lê. Na ek gesien het hoe ons mense optree oor 'n virus. Ons weet dat ons in Romeine lees, en ons gaan nou na Romeine, julle kan so blaai slaap na Romeine 8. En ons lees dat Romeine die hele tyd praat hierso oor die vlees en die gees. Daar's geweldige stryd, en vir die van julle wat nie weet, ons liggaam bestaan uit 'n vlees en 'n gees. En die twee is die hele tyd in stryd met mekaar. Ons vleeslike liggaam, en wat baie mense ook miskien verkeerd verstaan, is hulle sien die vlees as die liggaam, die vleis en daai wat waar is, dit is ook dit. Maar die vlees, die definisie van vlees, as jy mooi gaan kyk, is alles wat teenstrydig staan met God in jou lewe. Daai vleeslike, die begeerte, die lus, daai dinge wat teenstrydig staan met die wil van God. Dit word geklassifiseer as die vlees. En ons gees is ons gees. Ons gees is die gees, die deel wat in lyn kom met God se gees, sodat God in ons kan woon. So daar's 'n heeltyd 'n stryd in Romeine 8 vers 7 sê, omdat die wat vleeslike ding is dood, maar die wat die gees bedink is lewe en vrede. As 'n kind word ons geleer dat geweld verkeerd is. As 'n kind word ons geleer dat oorlog verkeerd is, wat reg is. Dit moet so wees. Jy moenie jou kinders grootmaak met geweld nie. Maar die enigste deel waar die Bybel jou toestemming gee om gewelddadig op te tree, is wanneer jy teen die vlees baklei. En ek sê baklei, jy moet oorlog voer teen jou vlees. Want as jy jou vlees die vatkans gee, of gaan toelaat, dan gaan dit jou in die verderf werk. En dit is wat ons nou gaan lees in die boek van Romeine. So my tema vanoggend, en dit wat ek vir julle wil leer, is 'n opdrag van God. God gee vir jou 'n opdrag, staan op, veg, baklei, maak oorlog. My tema vanoggend, maak dood die sonde, of die sonde gaan jou doodmaak. Dat is net daai twee alternatiewe. Dit klink baie hard vanoggend. Jy het my gesê, jy preek aanhou hierdie preke, wat 'n mens seermaak. Maar dit is reg, ons moet dit weet, want dit is nie doekies omdraai. Maak die sonde dood, of die sonde gaan jou doodmaak. En ek wil hê ons moet oopmaak by Romeine 8, en ek gaan van daar van vers 5 lees. Ek weet, dit is nou miskien 'n groot gedeelte, maar dit is belangrik dat ons dit sal verstaan, wat Paulus hier vir ons probeer sê.
vanaf vers 5. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Omdat wat die gees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid. En as die gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. En ek wil baie klem lê vanoggend op vers 13, ek gaan dit weer vir julle lees. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe. Maar as julle deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. En dit vanoggend gaan ons teksversie wees wat ons so 'n bietjie mekaar uit gaan trek in hierdie gedeelte. As ons na hierdie gedeelte kyk wat Paulus vir ons gegee het, dan is vir my twee dinge wat baie duidelik uitstaan en ons gaan dit hanteer vanoggend. Waaroor gaan dit? Wat is die gereedskap wat ons gaan kry om dit reg te kry? Want surely uit ons eie uit kan ons dit nie hanteer nie. Ons kan nie sonde oorwin uit ons eie mag en krag nie. Daar moet iets anders wees. En Paulus openbaar dit vanoggend vir ons in hierdie gedeelte. Romeine 8 vers 5 sê, want die wat vleeslik is, bedink die vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Nou daar is vir ons die geheimpie in saamgevat, hoekom Paulus so sê. Dit beteken dat jou gedagtes op die dinge van die gees is. En weet, ons het altyd geleer in teologiese skool dat mense sê dinge nie, en dinges, en weet ons moet dinges doen, dinges. Jy moet nooit praat van dinge nie, maar dit is vir my so mooi dat ek nou hierdie gedeelte raakloop, want hier kan ek nou praat van dinge. Ons moet die dinge van die gees bedink. 1 Korintiërs 2 vers 13 sê vir ons, daarvan spreek ons ook, nie met woorde wat die menslike wysheid leer nie, maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelike kan vergelyk. So wanneer ons na hierdie vers 13 kyk van Korintiërs, lees ons dat ons deur die Gees die werke van die liggaam moet doodmaak. Dit beteken dat ons gedagtes op die dinge, die eienskappe van die Gees moet sit. Met ander woorde, hoe doen ons dit? Daar is net een metode ons dit kan doen, deur die woord van God, deur die skrif. Wanneer jy jou gedagtes op die geestelike wil fokus, is die enigste manier deur die woord van God. Want dit is wanneer God met jou praat. Dit is wanneer jy wysheid kry. Dit is wanneer jy tussen reg en verkeerd kan onderskei. Sit jou gedagtes, plaas jou gedagtes op die skrif en jy sal die oorwinning van die vlees behaal. Daar is geen ander manier nie. Dit is hoekom die woord van God ons sê in Efesiërs 6 vers 17. En ons gaan terug na die wapenrusting en dit is hoekom ek hierdie twee goedjies hier gehad het. As ons gaan kyk na die mense wat in so bevrees is vir COVID, ons trek hierdie masker aan. Ons sit die skerm aan, ons trek die baadjies aan. Ons het distancing, ons het alles.
Dinge is in plek om hierdie virus te bekamp. En dieselfde manier gee God vir ons die gereedskap om sonde te bekamp. Die harnas, die skoene, die borshelm, die alles. Maar weet jy wat? Wanneer ons COVID bekamp, kan ons maar spuit tot ons blou raak. Ons kan doen wat ons doen. Dit gaan nie help nie. Dit gaan dit uitstel. Dit gaan, lees vandag, kyk, 'n stukkie op, dit was iemand wat 'n boodskap gestuur het. Hy het alles reg gedoen. Alles reg gedoen. Hy was by 'n dokterspreekkamer. Hy het uitgestap, hy het in sy kar geklim en vir 'n oomblik sy masker van sy gesig afgehaal. En hy's 'n paar dae daarna die virus op. Die verskil wat Efesiërs 6 vir ons leer, wat aansluit by Romeine 8, is die volgende. Ons lees van die helm, die harnas, die skoene, trek alles aan. Maar wat gee God vir ons om die virus / die sonde dood te maak? Daar is net een ding wat God vir ons gee, en dit is die swaard. Gaan lees Efesiërs 6 vers 17. Die swaard is die enigste item wat jy kan aanval, wat jy kan doodmaak, wat jy kan aggressief raak teenoor dit wat verkeerd is, teenoor die sonde. Net die woord van God, die skrif. Die skrif, die woord van God, die swaard, is die enigste ding, die enigste gereedskap, die enigste manier om teen die vlees te beklei. Moenie dink dat jy die eie krag kan doen, of deur met 'n dominee te gaan praat, of deur met iemand te gaan luister, of 'n boek te lees, of wat. Moenie dink dat jy dit op daai manier, of uit jou eie uit gaan regkry. Maak die skrif oop. Kyk wat God vir jou sê. Kyk wat God wil hê jy moet doen. Lees. Dis hoekom ek vir u gesê het al vroeër, toe ek hier voorgestaan het. Wanneer jy die skrif lees, daai gedeelte lees, en daar is iets wat opvallend is, iets wat jou aanspreek, stop. Stop. Lees hom weer. Maak jou oë toe en bid. Of moenie jou oë toe maak nie, want as jy jou oë toe maak, dan onmiddellik aan dink jy aan ander dinge. Hou jou oë gefestig op daai vers, of daai stukkie, en sê, Here, help my dat ek dit sal toepas in my lewe, om dit te voorkom. So, uit hierdie gedeelte kan ons sien duidelik dat die eerste fase, eerste faset, eerste ding wat Paulus vir ons kom gee, is die skrif. Dit is die belangrikste waarmee ons hier te doen het. Die eerste idee. Die tweede ene lees ons ook, maak die sonde dood deur die Gees. So ons het hier te doen met die dinge van die Gees, wat die skrif hanteer, en dan met die Gees. Jy skuld die vlees niks. Inteendeel, die vlees is die deel wat jou vir ewig doodmaak, of probeer doodmaak. As jy kyk na die vlees, ons het reeds genoem van die vlees, dit wat tasbaar is, dit wat teenstrydig is met God. Baie mense kyk na die vlees en pas dit so mooi op. Baie keer kyk ons meer na die vlees as wat ons na ons gees kyk. En wat Paulus hier vir ons probeer leer, is dat die gees beteken vir jou af, die vlees beteken vir jou niks. Die vlees is die een, die vlees is jou gevaar. Alle dinge van die vlees het te doen met die dood. Jy skuld die vlees niks, maar jy skuld die gees alles. Vers 11 verduidelik ons, en as die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon,
dan sal hy, wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak, deur sy gees wat in julle woon. God se gees gee lewe. Die vlees maak dood. En vandag wil ek hê dat as jy vanoggend hier uitstap, dat jy vir jouself sê, vanoggend neem ek my wapen op en vanoggend begin ek met my aanval. Ek gaan nie toelaat dat hierdie vlees enigstens vatkans op my lewe het nie. Ek gaan my vlees beheer. Ek gaan seker maak dat my vlees doen wat my gees, wat God se gees vra om te doen en nie andersom nie. Want as jy na die vlees kyk, dan is die vlees die bepalende faktor in jou lewe. En die vlees lei na die verderf. So jy moet baie mooi vanoggend dink, wanneer jy hier uitstap, waarmee jy te doen gaan hê. Wie gaan jy voed? Waarna gaan jy kyk? Kom ons kyk, wat sê Christus in die geval oor die oorlog teen die vlees. En dit was my baie opvallend toe ek die verwysing na hierdie vers gekyk het, Matteus 11 vers 12. Maar van die dae van Johannes die Doper af tot nou toe word die koninkryk van die hemele bestorm en die bestormers gryp dit met geweld. Al die vroeë apostels, profete, al die dienaars het die hemele bestorm, gewelddadig bestorm, met alle mag, alles wat hulle gehad het hulle op die hemele gefokus, en hulle het dit aangegryp. Praat nie van ons het mooi saggies gewerk nie, hulle was, niks het in hulle pad gestaan, om enig in die hemel te kom nie. Hulle het moord gepleeg, en ek sê nie moord in terme van mense doodgemaak nie. Die skrif sê duidelik, dit is nie die geval nie. Hulle het moord teen die vleeslike dinge gedoen, teen hulle eie vlees, teen die sonde. Hulle het die sonde kastyd, hulle het uit die weg geruim, hulle het elke dag oorlog gevoer. En met die passie wat hulle gehad het, het hulle die hemele aangegryp en 'n deel van hulle lewe gemaak. Dit is soos iemand wat oorlog toe gaan en 'n skat op die ou ene vandag. Al wat hulle oë gehad was op die skat, die goud wat hulle nagejaag het. En maak nie saak wat voor hulle pad gekom het nie. Hulle het nie gestop voor hulle daar aangekom het nie. En dis hoekom die skrif vir ons sê, gryp die hemele aan, gryp dit aan. Hardloop daai wedloop, maak seker jy kom by die einde. Al val jy dood neer op die einde, kry dit. Span alles. Dit is wat Paulus vir ons in hierdie gedeeltjie wil sê. Mense van vandag, jammer om te sê, vind 'n compromise. Dis 'n lekker Engelse woord, ek is jammer daarvoor. Dan die Esther sal my doodmaak as hy dit hoor. Mense van vandag vind 'n compromise met die gees en die vlees. 'n Middelweg om al twee te please. Maar vir God is daar nie 'n middelweg nie. Jy's of geestelik, of jy's vleeslik. Jy kan of lewe, of sterwe. Daar is nie 'n in-between. Wat is die dade van die vlees? Ek wil 'n bietjie die vlees afbreek, as ons oor die vlees praat. Wat is die dade? Romeine 6 vers 13 sê, en moenie julle lede, Romeine 6, gaan oor die vlees, beskryf die vlees daar. Sê, moenie julle lede stel tot die beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar tot die beskikking van God. Hier praat van die ledemaat, die ore wat jy uitleef, die dingetjies wat jy doen. Moenie dit uitleef na die wêreld nie, maar stel dit tot beskikking van God. Sê vir jou liggaam,
nee, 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 nee. Wanneer iets nie reg lyk nie, sê nee, nee, nee. Kyk weg, draai om, loop weg, tree op vir Christus. Stel jou ledemate vir Christus, nie vir die vlees nie. Romeine 6 vers 12 sê ook, moenie die sonde in jou liggaam laat leef nie. Dit gee jou liggaam die behoefte om sonde te doen. Wis dit uit. Dit wat jy doen in die lewe, dit met jou hande, met jou oë, alles wat jy doen, daar's 'n oorsprong diep binne in jou hart wat dit veroorsaak. En dit is die sonde wat ons uit is. So dit is meer as net die vleeslike. As jy iemand klap, is dit 'n reaksie as gevolg van sonde in jou hart. Om iemand te klap is verkeerd. Maar waar die oorsprong vandaan gekom? Jy het 'n gevoel in jou hart gekry van woede, van naaiwer, van ek weet nie wat. Wat Paulus hier vir ons sê is, wis dit uit. Begin hier binne. Wis dit uit. Steek dit uit. Sodat jy dit wat jy fisies doen kan elimineer. En stel dit in werking van God. Dan vat hy persoon se hand en sê ek jou vergeef. Dan stel jy dit tot eer van God. Romeine 6 vers 6 sê ook, aangesien ons dit weet, dat ons ouwe mens saam met Christus gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak word. Julle wat tot bekering gekom het vanoggend, is saam met Christus gekruisig. Julle is niet gemaak. As ons die sonde vat kans gee, dan is dit teenstrydig met dit wat Christus vir ons kom doen. Jesus Christus vergewe sondes genadiglik, en dan sou ek seker eers in die hel gewerk word. Gelukkig vergewe Christus sonde. Maar dit wat jy doen, is teenstrydig met wat hy vir ons op die kruis gedoen het. Met hierdie gedeelte sien ons dat sonde baie meer as net die dade is. Die dade is maar net die gevolg van sonde. Maak die sonde dood, sodat dit nie die gevolg op jou lewe het. En ons kan nou maar voorbeelde noem, julle weet van voorbeelde. Waar jy ry, en jy kom langs mense wat probleme het, hulle sien die casino bordjie daar, flikker, draai in, om wen 'n miljoen. Daai persoon wat nie daai wat hy gesien het in sy hart doodmaak, kan ek jou wetenskap laat, hy gaan agterry en hy gaan fisies gaan doen dit wat hy nie moet doen nie. Hoe maak mens 'n boom dood? Kyk, ek bly op 'n plek met baie bome en baie keer is dit hierdie onkruidbome. Jy kan vir hom so hoog afkap, jy kan vir hom so laag afkap, jy kan vir hom afkap. Wanneer jy daar en glo my, wanneer jy daar verbykom na 'n maand, dan sien jy die mooiste groen blaartjies uit die kant uitkom. Maar gaan doen dit nou met 'n mielie of 'n kool of 'n ding wat jy wil hê om te groei? Nou is. Hoe maak jy daai onkruidboom dood? Jy gaan so diep af as moontlik en jy sny daai groot wortel van hom af. Trek, hoe baie. Hoe maak jy sonde dood? Jy speel nie oppervlakkig. Jy speel nie met stammetjies nie. Jy gaan diep. Hoe sny jy mens kanker uit vir die van julle wat dit al gehad het, of gewas of illusie, wat jy wil. Jy knip nie net die punt af nie. Jy gaan sny diep en jy haal die kwaad uit. En
dit is wat my ding ons kom sê vanoggend. Hoe diep sny jy in om die sonde uit jou lewe uit te kry? Daai begeertjie wat in jou hart ontstaan, wat verkeerd is, hoe diep sny jy, al maak dit seer, om dit uit te kry? Wanneer jy 'n mens wil doodmaak, is die eerste ding wat jy doen, sny sy slaghaar. Nie waar nie? Al die bloed uit, of jy bind dit toe. Dit is wat hierdie skrif ons sê, hoe ons teen sonde moet optree. Sny die slaghaar af, sny die wortel onderuit, wees gewelddadig. Hoe kan ons die Gees gebruik? Ons het dit reeds in 'n mate hanteer, maar plaas jou gedagtes op die dinge van die Gees. Romeine 8 vers 5 en 6 is die antwoord vir ons. Kolossense sê ook vir ons in Tiaan noem dit baie, bedink die dinge wat daarbo is. As jou gedagtes die hele tyd daarbo is, die dinge wat daarbo is, wat God behaag, die hele tyd in lyn is met God se Gees, hoeveel van u vra elke oggend dat die Heilige Gees jou moet lei, soos wat hy die apostels gelei het? Toe Christus die wêreld verlaat het en opgevaar het hy ons 'n trooster gestuur, die Heilige Gees. Die Heilige Gees is 'n werklikheid. Die Heilige Gees is 'n persoon. Die Heilige Gees is almagtig. Die Heilige Gees is God. Vra u die Heilige Gees om in lyn met jou gees te kom, sodat jy die vlees kan oorwin. Praat u met hom. Vra u die hulp, die leiding van die Gees. Stap saam met Christus in geloof, nie saam met die wet nie. Jy gaan nie die vlees onderdruk deur die wet nie. Jy gaan nie die vlees onderdruk deur die moeds en die moenies en die dinge. Jy gaan dit nooit kan doen nie. Die Fariseërs het dit probeer doen. Die Sadduseërs, almal van hulle het dit probeer doen. Dit is nou net om die puntjies af te sny en te trim. Want jy gaan dit nie regkry om wetties te wees nie. Stap in geloof saam met Christus onder leiding van die Heilige Gees. Dan gaan jy die vlees oorwin. Galasiërs 3 vers 5. Hy wat julle dan die Gees verleen en kragte onder julle werk, doen hy dit uit die werk van die wet of uit die prediking van die geloof? Nou hier is waar die Bybel vir my baie kosbaar is. Hoekom sê hierdie gedeelte nie net van die geloof nie? Hoekom sê hy prediking van die geloof? Die prediking wys terugwerk na die skrif. Want as hulle net nie gesê het uit die geloof, beteken dit jy kon dit uit jou eie taal probeer. Maar hy sê spesifiek die prediking van die geloof, die skrif. Moenie dit aanpak sonder die skrif nie. Dit is wat hierdie gedeelte in Galasiërs kom sê. Maak sonde dood met die swaard van die Gees. Glo dit. Bely dit. Sny die wortel van kwaad so diep as wat jy kan. Vra die Heilige Gees om jou te help. Jy gaan dit nie op die eie reg kry nie. As jy vanoggend 'n Christelike lewe wil lei, maak die sonde gewelddadig dood. Maak die vlees dood. Voer oorlog en vra die Heilige Gees om jou te help. Amen. Baie dankie Here dat U weer eens vir ons uit die woord kom leer het en kom wys het hoe ons sonde moet hanteer en die dinge wat verkeerd is moet hanteer. Here, help ons dat ons nou as krygers hier sal uitstap en dit ter harte sal neem en die eerste gedagte wat opkom sal vernietig wat nie in lyn met U staan nie, wat nie in lyn met U wil is nie.
Here, ek vra dat U Heilige Gees in die besonder ons kom help vanoggend, dat ons die gemors, die verkeerd uit ons hart sal uitsny. Here, al maak dit seer, Here, U gee ons die krag, U gee ons die hand van versorging om dit deur te maak. Here, dit is moeilik, want elke hoek en draai is daar iets wat ons aandag aftrek. En elke gebeurtenis, Here, ons dink in terme van plaasmoorde, ons dink aan alles, dan bou ons 'n wrok in ons lewens op en ons dink aan al hierdie lelike dinge. Here, help dat ons sal kyk na onsself, dat ons oorlog sal begin met onsself, Here, die oorlog teen ons vlees, Here, dat ons gees sal versorg, dat ons gees in lyn met iets gebring sal word, sodat ons dit sal kan hanteer. Dankie vir elke persoon wat vanoggend hier is, die persoon wat die moeite gedoen het om vanoggend hier te wees. Here, ons weet dat U 'n spesifieke doel met daai persoon het. En ek hoop, Here, dat alles tot 'n einde sal kom, dat ons weer met mekaar sal wees en dat ons ou vriende en ons ou familie weer hier sal sien. En dat ons weer aan die brand sal word, Here. Maar tot tyd en wyl, Here, gee ons net die krag, gee ons die bewaar ons, Here. Daar is ons lees van areas wat tot 900.000 mense per area al die impak van corona gevoel het. Maar Here, dan staan ons hier so, ons gee U al die eer en dank dat een persoon hier nog ernstig siek geraak het. Dankie daarvoor, Here. Here, ons kom bely vanoggend elke verkeerde ding wat ons teen U gedoen het. Here, soos ons kerk toe gery het en dit wat ons gedink het en gesê het en gedoen het, kom bely ons voor U. En ek vra dat U ons skoon was vanoggend, dat ons op 'n nuwe blaadjie sal begin. Maar Here, dat ons aggressief vanoggend die sonde sal beveg, die vlees sal beveg. Dankie daarvoor. Dankie vir die leiding, die liefde, die grootheid, die goedheid, die almag. U is ons God en ons is U kinders. Dankie vir U. Stroom is of my